En 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Jare terug, when I was younger, so much younger than today, het die jeuggroep van ons gemeente 'n manier gehad om mekaar te groet. By mekaar gekom en die eerste woorde wat hulle sê is "attitude check". Want hulle gou-gou hulle gesindheid teenoor mekaar gekyk en uitgesorteer. En dan met heerlikheid die Here gedien. Nou daar's 'n mooi ou koortjie wat sê dis goed om die Here te dien. Dis goed om die Here te ding en te sing van sy heerlikheid en sy goedheid. Nou ek wonder hoeveel van u weet dat dit is eintlik opgeteken in Psalm 92. Dit staan so daar. Dit sê dit is goed om die Here te loof en te sing tot eer van sy naam. O Allerhoogste. Dis hoe die koortjie verder gaan. In die môre wil ek van u sing. Maar ek wil gou-gou hierdie gedagte by jou tuis laat. En ek wil hê jy moet van vandag af dit so beginne doen en net bietjie kyk of dit nie dalk met jou beter gaan nie. Die oomblik wat jy jou oë oopmaak, dan sê jy attitude check. Dan kyk jy gou-gou jou gesindheid en dan begin jy om die Here te loof en te prys. Ja, ek sê nie dit gaan jou moeilikheid wegvat nie. Ek sê nie dit gaan keer dat jy nie in versoekings kom nie. Maar wat ek wel weet, is dat niks gaan jou oorweldig nie, want dit is goed om die Here te loof en te sing tot eer van sy naam. Probeer dit. Gaan probeer dit gerus en kyk hoe jou dag eindig. Here, baie, baie dankie dat ons ons oggend vanmôre kan begin. Dis goed om die Here te loof en te sing tot eer van sy naam. O Allerhoogste, in die môre wil ek van U sing. Amen. Baie lekker dag vir jou. Bye bye.